Goeiemôre en welkom by Op die Tafel. Ek wil vir jou vra, as jy weet jy het aangejaag, dan sit jy met hierdie conviction wat jy weet, it's a matter of time. Wanneer gaan hulle die deur klop? Wanneer gaan hulle vir my aankla? Wanneer gaan hulle vir my 'n vonnis gee? En dis deur hierdie wat Jesus se storie so pragtig deurkom. Jesus het op die kruis van Golgotha gesterf vir ons. Hy het betaal. Toe hy gesê het it is done, beteken daai klagstaat wat in jou uitgereik is betaald voor. Hoekom vertel ons nie hierdie storie vir enigiemand anders nie? Ek wil vir jou lees uit Romeine 5 vers 10. Want as God ons terwyl ons nog sy vyand was, deur die dood van sy seun tot sy vriende gemaak het, hoeveel te meer sal hy ons nie nou dat ons sy vriende is, deur hom, die lewende Jesus wat die oordeel red nie. Jy sien, Jesus maak hier 'n ongelooflike belofte aan ons, dat hy ons sal red van die oordeel. Geen van jou dade, geen van die dinge wat jy al gedoen het of nog gaan doen, gaan jou kan red nie. Dis God se genade. Ons moet vashou aan sy woord en glo wat hy vir ons sê. Jy sien, 'n pragtige ding wat Jesus hier vir ons kom doen het, in hierdie skrif wat hy vir ons leer, is Jesus het kom sterf en vir ons the veil of righteousness gegee. Hy het ons vuil goed gevat, ons sonde teen die kruis vasgepen, sodat ons vrygespreek kan word. En hierdie vyandskap wat ons met God die Vader gehad het, omdat ons in sonde gelewe het, is nou weggeneem. En God die Vader kyk nou op ons af en hy sien hierdie veil of righteousness en hy sien skoonheid en reinheid en holiness in jou. En daarom is ons nou in vriendskap met God die Vader. Wat 'n belofte om aan vas te hou, om te weet dat Jesus vir jou sê, even toe ons 'n sondaar was, even toe ons in vyandskap met hom was, staan sy belofte vas. Hoeveel te meer staan daai belofte nou vas, nou dat ons sy vriend is. Kom ek bid saam met jou. Koning Jesus, dankie vir hierdie geskenk, dat U die vyandskap tussen ons en God die Vader weggeneem het, om vir ons hierdie wyl te gee wat ons skoon maak, hierdie sonde weggewas het, sodat God die Vader op ons kan kyk en geen sonde in ons sien nie. Ons gee U al die eer en al die lof vir U pragtige hart in hierdie oggend. Amen.